hier mij die helft. Wat als jouw boetie een hele pizza het? Jij zal moos die helft wil hee. Precies, hoeveel is die helft van die pizza? Ik eet die hele pizza. En dis alles net vir myself. Ek gaan vir my ook pizza kry. Wag maar en kyk. Ek weet jy wil ook pizza hê, sis. Oh, jy kon een stukkie kry. Jy beter my meer gee as dit. Hoekom kan jy nie net 'n oulike boetie wees nie? Mama kom in. Julle twee kies beter daardie pizza deel. Helfte vir een, helfte vir ander een. Een helfte plus nog 'n helfte is gelyk aan 'n hele pizza. Wat is agter haar rug? Oh, die laaste blikkie sap, dink ek. Ag nee, as hy sap in my vat, dan het ek nie genoeg om te drink nie. Ek het jou die helfte gegee. Jy moet vir my ook die helfte gee. Ek sal vir jou 'n slukkie gee, maar eers as ek klaar is. Mama sê, deel die sap in die helfte. Jy moet deel. En as jy dit in 'n glas gooi, maak seker jy is regverdig. Een halwe glas plus nog 'n halwe glas is gelyk aan een vol blikkie sap. Ek weet, sy het die kolwyntjies. Ek het haar met die pak gesien. Ek gaan die kolwyntjies wegsteek en bere vir later. Wat is daar op jou stoel? Geef vir my ook. Gaan dit self opeet en vir jou net 'n krummeltjie oorlos. Julle moet deel. Elkeen kry die helfte, sê mama. Moet ek myself die hele tyd herhaal? Een kolwyntjie plus nog 'n kolwyntjie is gelyk aan twee kolwyntjies. Die helfte van twee kolwyntjies is gelyk aan een kolwyntjie. Weepie, ek het nog 'n hele hoopie koekies en gaan nie vir jou een nappie gee nie. Ek gaan beklei. Daarvoor. Hey, wag. Te laat. Nou is dit oorlog. Daar is koekies op die vloere en daar is oral pizza, ogonna, daar is sap op die tafel en iets taais onder die stoel. Ons gaan 'n groot moeilikheid wees. Ons het 'n groot gemors gemaak. Ek het nie 'n groter gemors as jy gemaak nie. Ons het ewe veel gemors. Ons elkeen moet die helfte skoonmaak. Daar is so baie om te doen. Ons sal in helfte van die tyd klaarmaak as Paddy ons ook help.